relasies al vir die ag en liefdes vir natuur en dis 'n passie. Dis net om die natuur te wees. Ek wil weg van die stad af wees. Die natuur is so oop, jy is vry om te doen wat jy wil. Ek beplan eintlik daarvan dat dit my loopbaan word. Ek wil graag 'n PH gaan en in wildbedryf ingaan en so. 'n PH is 'n professionele jagter. Hy help ander mense om te leer jag en hy vat hulle op jagtrips. 'n PH, hy kry vir jou die plaas wat jy wil hê en die spesifieke wild wat jy wil skiet. Die geweer, ek mag nog nie eintlik een besit nie, want ek is nog te jonk. Ek kan as ek 18 is wel. Ek het net my lisensie vir die geweer en so. Maar ek het actually al my geweer geërf by my oupa 308 windshield mag en as ek nou ouderdom kom, kan ek hom fisies soos kry. Ek laai my eie ammunisie, ek weet om die geweer skoon te maak en hoe om te prep en te stel en so en hoe om die messe mooi te hanteer dat hulle flamescarp is en nie dalk stomp is as jy hom nodig het. Ons doen so uitruil jagte. In November het ek die geleentheid gekry om oorsee te gaan jag in Hongarije. So hulle kom skiet van die algemene wild hier so ons daarsel. So ek word tyd gespons dat jy het wille wees. Dit is 'n klere maak vir jagters, man. Ek help hulle ook om hulle brand soos te versprei reg om die wêreld en so as ek nou gaan jag. Ek jag met my die 308 wat ek met my oupa geërf het, die 243, die 300. Ek skiet ook met die jaargeweer, ek skiet klei dat ek oefen met dit ook om my oog te oefen. Ek was die gesig van Antex hierdie jaar. My eerste een was de blesbok, een rooi bok, blauw willebees, een kudu, en een zwart willebees. My beste jachttrip was toen ik die blauwe bees geskiet het. Ons het al mooi bekryp, gewolk en stok en die wind was dus net raag. Toen was hy 200 en iets meter weg van ons af. Ek skiet al en sy land net al, sy valt dus dood net al. En ek het precies op die knop geskiet. Wel, my verste skiet wat ek al geskiet het is 600 meter. Op een zwart willebees. Jy moet stap op die bok, dis ook, ons skiet nooit van een bakkie af nie, dis nie ons traditie nie. So jy moet nog ons spits wees vir dit ook. Ek draai my eie geweer en skiet stok as ek het nodig het. Die voordeel is, dit hou jou weg van die technologie af, want ons is meer geneig om na die technologie toe te gaan, dan ek persoonlijk, want ek sien het baie. Die nadeel is alwees, ek gaan baie comments en negativiteit kry van ander vrouwens of mans of enige iemand, want hulle verstaan het ook nie, hulle weet ook nie hoe dit is nie, hoe dit werk nie. Dit is baby steps. Jy begin altyd eers om die teiken te skiet en as jy dit mooi recht krijg, kan jy vol skiet. En as jy recht krijg, sal dan stap vir stap nou dat hier, dan kan jy dat kijk vir eerste blok. Maar die ding is jy moet ander oefen. Daarbij van veiligheid maak het altyd seker as jy nou een nest aanvat dat hy in een leerslakje is, dat hy nie makkelijk in jou benen kan steek as jy om te dra en so nie. En met die geweer hou maar altyd op safety tot jy op die tyd kom as jy dan die bok sien. Meer mense het in boogjag as geweerjag. So ek gaan hierdie jaar weer begin boogskiet en so.